Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens boodskap. Ons het so gehoop dat ons teen hierdie tyd dinge anders sou hê en dat ons weer in die erediens by mekaar sou kon kom. Maar ongelukkig is die inperkingstyd verleng en moet ons nog 'n paar weke langer by die huis sit. Vir party mense is dit verstaanbare groot krisis. Hulle wil of moet weer by die werk kom. Hulle wil of moet weer hulle lewe aan die gang kry, 'n inkomste verdien, weer bou aan hulle toekoms. En ongelukkig is die reëlings in hierdie verband in 'n groot mate uit ons hande uit. Ons kan maar net bid dat die Here die regte deure op die regte tyd vir ons sal oopmaak. Wat ons egter wel kan weet, is dat ons nie sonder God is in hierdie tyd nie. Hy is soos elke dag, ook nou by ons, om ons te help, om ons moed te gee, om ons te versterk, ja, om vir ons 'n verwagting te gee oor 'n hoopvolle toekoms saam met hom. Ons gebed is dat hy vir ons 'n wonderlike toekoms sal ontvou, nadat hierdie inperkingstydperk verby is, dat hy weer ons hoop sal wees vir die toekoms, wat ons hierna moet gaan bou. Mag hy vanoggend ook weer vir jou hoop gee in hierdie erediens. Kom ons word stil voor die Here en ons soek sy hulp en sy hoop in hierdie oggend op. Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy bly vir altyd getrou en laat nie die werk van sy hande vaar nie. Amen. Liewe vriend, die Here kom sê vanoggend vir jou, daar is genade en daar is vrede vir jou. Kom van God die Vader en van Jesus Christus die Here. Amen. Jy kan jou Bybel oopmaak by Markus hoofstuk 13. Ons gaan lees daar by vers 28 van Markus 13. Dis die laaste twee paragrawe van Markus 13 wat ons gaan lees. Leer dit van die vyeboom as voorbeeld. Wanneer sy takke al sag word en hy blare kry, weet julle die somer is naby. So moet julle ook, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, weet dat die tyd naby is, voor die deur. Dit verseker ek julle, nog in die leeftyd van hierdie geslag sal dit alles gebeur. Die hemel en die aarde sal vergaan, maar my woorde nooit. Maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie, selfs nie die engele in die hemel nie, en ook nie die Seun nie. Net die Vader weet dit. Wees op julle hoede, wees waaksaam, omdat julle nie weet wanneer die tyd daar is nie. Dit is soos 'n man wat ver weggegaan het en sy huis onder beheer van sy slawe gelaat het. Hy het vir elkeen sy werk gegee en die deurwagter beveel om waaksaam te bly. Bly dus waaksaam, omdat julle nie weet wanneer die huiseienaar kom nie, in die aand of middernag of met hanekraai of die môre vroeg nie, sodat wanneer hy onverwags kom, hy julle nie aan die slaap kry nie. En wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, bly waaksaam. Liewe vriend, die vyeboom is die eerste teken dat die somer aan die kom is. Op die regte tyd begin hy sy blare uitstoot. Of dit reën of nie, vyeboom stoot sy blare uit, want die seisoen daarvoor het aangebreek. Daar is nog nie enige tekens van vrugte nie, die kom eers later. Maar die blare is reeds die belofte van 'n toekoms, 'n nuwe seisoen wat aangebreek het en wat groot belofte inhou in terme van vrugte. Dit skep 'n verwagting dat die vrug sal kom op die regte tyd. Ja, daar sal weer 'n toekoms wees na die droë en koue wintertyd.
So sê Jesus is dit in opsigte van die wederkoms. Die tekens is wel in die lig, maar die tekens wat ons rondom ons sien, is nie die einde self nie. Dit is maar net die belofte dat die einde, die wederkoms wel aan die kom is. Dis die eerste teken dat 'n nuwe seisoen aangebreek het. God se nuwe seisoen. Daardie nuwe seisoen is reeds ingelei deur die lyding en sterwe van Jesus. Jesus se verlossende sterwe en sy opstanding op Paasfees is die heel eerste teken dat God se nuwe seisoen aangebreek het. Die seisoen van verlossing en van nuwe lewe. Hierdie tekens is ook die belofte van iets meer wat wag, die ewige lewe by God. Dit laat ons hoopvol wag op die toekoms wat dit beloof. Die tekens laat ons dus vorentoe kyk, laat ons met verwagting uitsien na daardie uitkoms wat God vir ons in die hemel gereed gemaak het. Vyeboom se vrugte is nie self 'n teken nie. Dit is eerder die vervulling van die verwagting wat die belofte gebring het. Dit is die gevolg van die seisoen wat reeds aangebreek het. Die tyd van daardie vervulling is onseker. Dit word bepaal deur die seisoen van groei en groen van die vyeboom. Maar dit is nie self die groei en die groen van die vyeboom nie. Die vrugte is die eindproduk van die vyeboom se groei en groen. Die versorging en die voeding daarvan. Dit is die toekoms waarna ons uitsien, die oomblik as die blare in die nuwe seisoen begin. Dit wat ons verwag om aan die einde daarvan te ontvang. Net soos wat ons met die vyeboom nie weet presies wanneer die vrugte gaan uitkom nie, net so weet ons nie presies wanneer die wederkoms gaan plaasvind nie. Ons kan nie eers wil spekuleer of berekenings maak oor daardie tyd nie. Selfs Jesus erken dat hy as mens nie eers daardie tyd ken nie. Ja, selfs die engele in die hemel wat saam met God in die hemel is, wat nie eers, hulle weet nie eers wanneer dit gaan gebeur nie, sê Jesus. Die tyd van die wederkoms is nie 'n tyd wat oop is vir enige iemand in hierdie wêreld om te ken nie. Die beste wat ons kan doen, sê Jesus in vers 35, is om gereed te wees, om ons voor te berei in afwagting van die vervulling waarop hierdie seisoen beloof om uit te loop. Die doel van die tekens is om ons hoop te gee, hoop dat die toekoms van God, die belofte van God, wel sal aanbreek. Ja, God se nuwe toekoms sal kom, so seker as wat die tekens nou in die lig is, so seker as wat die vyeboom sy blare kry en sy vrugte daarna dra, selfs al was die somer droër as enige ander seisoen. God sal 'n nuwe era van hoop en lewe en vrug bring, want te midde van die droogte van hierdie seisoen, breek die eerste tekens van daardie hoopvolle toekoms reeds deur. Die belofte is in die lig. Ons kan en moet daarvan kennis neem. Probleem is net, ons kyk onsself baie keer so vas in die tekens van die eindtyd, wat Jesus in sy profetiese rede noem. Daardie dinge soos die oorloë, aardbewings, vervolgings, hongersnode, epidemies soos die koronavirus. En dan dink ons dat hierdie tekens vir ons die aanduiding is, dat God spesifiek of Jesus spesifiek na ons tyd in die geskiedenis verwys, as hy praat oor die wederkoms. Maar alhoewel dit vir ons voel asof hierdie tekens op die oomblik baie erg en baie sterk na vore kom oor die wêreld, moet ons besef, dat hulle eintlik al eeue lank bestaan. Die mens was die grootste gedeelte van sy geskiedenis in oorlog vasgevang. Aardbewings vind plaas sedert die ontstaan van die aarde. Dit mag miskien meer word, of dalk raak ons maar net weens gevorderde tegnologie en media en 'n groter bevolking wat meer daardeur getref word, net meer bewus van meer gevalle daarvan. Ons kan hierdie tekens in ag neem,
Maar ons moet onszelf niet laat meevoer daardeur, asof dit nou die einde is wat op ons wacht nie. Tekens van Godse seisoen, sy nieuwe seisoen, moet ons eerstens gaan soek by die geboorte van Jesus. Van die geboorte van Jesus af kan ons het deurvoer, tot by Golgotha 30 jaar later, tot by die leeg graf 3 dae na die kruis, daar die dinge wat ons nou met Paasnaweek gevier het. En van daar af deur tot by Jesus' belofte van die Parakleet, die Heilige Gees kort voor sy hemelvaart, en dan tot by die uitstorting van die Heilige Gees 10 dae daarna. Elkeen van hierdie is bevestigende tekens dat die era van God aan die kom is. Dit sê vir ons eintlik dat die nuwe seisoen al klaar gekom het, maar ook dat het weer sal kom. In Lukas 17 sê Jesus dat die koninkryk van God eerstens hier te vind is en nie op 'n ander plek of 'n ander tyd nie. Want Jesus is hier, hy is tussen ons, om die werklikheid van die koninkryk aan ons te bevestig. Hy bring die koninkryk. Daarom, waar Jesus is, het God se koninkryk reeds gekom. Ons hoef nie langer te soek na ander tekens wat die seisoen moet vooraf gaan nie. Ons hoef nie die einde van die wêreld in elke teken te sien nie. Alhoewel elke teken ons moet herinner dat die einde van die wêreld wel gaan kom, wanneer God en Jesus wel alles nuut gaan maak. Maar ons moet intussen eerder vashou aan hom wat nou by ons is, want hy is nou hier om ons met sy liefdevolle en genadige teenwoordigheid te vul. Sy wederkoms sal net al die aardse beperkinge uit ons lewe verwyder, sal ons in die volmaakte hemelse ruimte van God inlaat. Sy beloftes oor die wederkoms sluit net aan by die tekens wat reeds van sy geboorte af sigbaar geword het. Oor sy wederkoms het ons 'n toekomstige verwagting, want ons weet sy nuwe begin het reeds nou waar geword. Die sekerheid van die nuwe seisoen wat reeds gekom het, is die hoop vir die seisoen wat voorlê. Maar ons het nog nie daardie seisoen nie. Nou is al wat ons het. Ons moet daarom nou aangryp. Ons moet nou leef vir die oomblik wat nou in ons hande gegee is. Ons met Jesus nou vind wat nou hier is. Die vye boom droom nie eindeloos oor die tipe vye wat hy eendag gaan voortbring nie. Hy gebruik wat nou aan hom gegee is om die beste in die toekoms daarvan te maak. Wat die vye boom nou doen met die vermoëns wat nou aan hom gegee is, gaan uiteindelik bepaal watter vrugte hy gaan voortbring. Hy moet daarom nou gebruik wat hy nou het, want dit is al wat hy het. So gaan wat ons nou doen met wat God nou vir ons gegee het, ook die toekoms of die kwaliteit van ons toekoms bepaal. Gaan dit bepaal of die toekoms van God vir ons sal sin maak en of het vrug sal dra, die vrug van die ewige lewe, en of het net 'n leë droom is wat in die lug gaan bly hang. Daarom moet ons nou gebruik om te werk vir die vrug wat in die toekoms vir ons wag. Ja, God se koninkryk, sy nuwe seisoen is nou hier, want Jesus het reeds gekom. Hy het die koninkryk van God gebring en hy is nou deur sy gees hier teenwoordig. Daarom is die koninkryk steeds met ons, want Jesus is ook nou hier. Maar die koninkryk van God breek ook elke dag 'n bietjie meer deur. Net soos wat die vye boom elke dag 'n bietjie nader beweeg aan die vrug van die nuwe seisoen, vandat die eerste blaartjies hulle kop uitgesteek het. So is die lewe van die gelowige. Elke dag moet ons meer wys in ons lewens van God se nuwe seisoen wat nou hier is, maar wat ook aan die kom is. Net soos wat die vye boom elke dag meer wys, elke dag nader beweeg aan die volheid van die nuwe seisoen wat vir hom voorlê.
En omdat die tekens een belofte is van iets veel beter, een belofte van die God waarop ons kan vertrouwen, hoef gelowiges nie vrees bevangen of paniekerig te raak wanneer hulle die tekens sien nie. Vir ons is het eerder een bevestiging dat Godse beloftes geldig is, dat het zal komen, soos wat het ook in die verlede gekom het. Ja, ons kan een goede verwachting hebben oor die uitkomst daarvan in die toekomst, want God zal ook in daar die toekomst wees. Gelowiges is daarom altijd gereed vir daar die hoopvolle toekomst. Niemand verwacht een goede toekomst zonder om daarvoor gereed te maken. Nie. Niemand ziet toch uit naar Gods nieuwe seizoen zonder om hulle reg te krijgen om daar die seizoen te betreden. Die feit dat ons niet weet wanneer daar die seizoen gaan aanbreek nie, maakt die gereed maak daarvan zoveel belangrijker. Ons moet elke oomblik gereed waakzaam wees. Ons moet echter nie soos die Tessalonisense gaan stilsit en wacht vir Godse seisoen om aan te breek nie. Net soos ons nie heel dag sit en die vyeboomse blare bewonder en hoop dit gaan binnenkort vruchte dra nie, so kan ons nie net sit en hoop dat die tyd net sal verbygaan, sodat ons die nieuwe seisoen kan hê nie. Nie soos die vyeboom, soos ons die vyeboom voed met water en die regte stowwe, so moet ons die wêreld ingaan en die belofte van God onder mense se aandag bring. Ja, ons moet die wêreld voed met die voeding wat die Here nou vir ons gee, sy woorde van hoop en lewe. Ons moet waar die tekens van die tye van verwoesting of waar die tekens van die tye verwoesting aanbring, waar dit mensenlevens vernietig, daar moet ons nie mense se lewe nog verder gaan omkrap of bedreig met die oordeel en die wederkomst nie. Ons moet hulle eerder hoop gee, dat daar een beter toekomst ergens op hulle wacht. Maar ons moet hulle ook nou hoop gee, in hierdie oomblik. Mense wat nie nou hoop het vir hierdie dag nie, gaan nie kan vasthou aan 'n toekomst van een dag nie. Hulle moet Jesus, God, die Koninkryk, nou hier vind, sodat hulle kan vorentoe kyk na die Koninkryk wat weer gaan kom. Ons moet die wêreld voed met die hoop wat ons by God gekry het. Ons moet 'n verskil maak vir God se Koninkryk in hierdie wêreld. Ja, ons moet nou werk om iets van God se nuwe seisoen vir mense sigbaar te maak, sodat hulle kan uitsien na die dag wat die volheid daarvan vir hulle sal aanbreek. Ons moet nou 'n verskil maak vir God, want nou is al wat ons het. Nou is die genade van die oomblik wat God vir ons gee. Ons het nie 'n ander oomblik nie. Ons het net nou. Gebruik nou om Jesus te vind en te leef. Ons moet wel leef met ons gedagtes na bo gerig, na waar God se nuwe seisoen in sy volheid skyn, soos wat Paulus ook vir ons in Kolossense 3 vra om te doen. Maar ons moet onthou om nou te leef. Want dit is die kern waar Paulus ook sy die gelowiges in Kolossense wil uitbring. Dat hulle die oomblik moet aangryp terwyl hulle steeds vorentoe kyk, terwyl hulle steeds boontoe kyk. Nou is die seisoen van God se genade, van sy nuwe lewe wat reeds vir ons gegee is. God se beloftes vir die toekoms stel ons in staat om nou met groter verwagting gereed te maak vir die regte oomblik, vir die aanbreek van die nuwe seisoen wat reeds beloof is, sodat ons die heerlike vrug daarvan op die regte tyd kan geniet wanneer dit wel aanbreek. Die toekoms mag vir ons allemaal onseker wees, maar dis nie sonder hoop nie, want God is nou hier. Hy wat in die verlede die koms van die wêreld van die nuwe seisoen aangekondig het. Hy is ook nou hier om ons met die hoop van daardie nuwe seisoen te voed.
En omdat hy getrou is aan sy beloftes om nou hier te wees, kan ons hom ook vertrou om in die toekoms die beloftes te vervul. Hy sal ook weer kom om die volheid van sy oes in te samel op die regte tyd. Hy sal die belofte van 'n nuwe seisoen vul met die vrug waarna dit die hele tyd met verwagting uitgesien het. Hy is die hoop van gister, van vandag en daarom ook van môre. Ons weet nie wanneer daardie môre gaan wees nie. Daarom is die sterk oproep in die tweede paragraaf ook van ons teks om waaksaam te bly in afwagting op daardie tyd. Ons moet gereed wees, waaksaam bly, wanneer dit wel, sodat wanneer dit wel aanbreek, ons nie onkant gevang sal word nie. Wie waaksaam bly, sal vind dat sy of haar hoop wel vervul sal word in die volleinding. Want daardie hoop is ook in die verlede en nou reeds vervul. Wie waaksaam is, sal juis werk om die wêreld ook te leer van God se beloftes in die volleinding, omdat hy of sy weet dat die tyd min is. Maar hy of sy sal ook die wêreld wil leer om nou die beste te maak van die lewe in afwagting van daardie tyd. Want nou is die oomblik wat deur God gegee is. Daaraan mag ons elke dag hoopvol en met opgewonde verwagting vashou. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons hoop gee vir die toekoms. Dankie Here dat U die toekoms vir ons is. Dat U die lewe in ons lewe is. Hemelse Vader, wil U gee dat ons oë oop sal gaan om die tekens reg te lees. Help ons ook nie om op hol te raak en vas te haak by die tekens nie, maar om eerder hoopvol vandag te gaan leef. Terwyl ons ons oë op die toekoms hou wat vir ons oopgevou word, wat vir ons beloof word en wat U reeds vir ons in die woord ook ontvou het. Maar mag ons ook vandag lewe in die wete dat U vandag vir ons gegee het, dat vandag alles wat ons het. Ja Here, help ons om die seisoen te gebruik wat U hierdie oomblik in ons hande kom gee het. Gee ons krag deur die Gees om die beste te maak van hierdie oomblik, sodat ons die vrug sal kan sien in die toekoms, waaraan ons hoopvol en met verwagting vashou. Here, op hierdie stadium is die toekoms in hierdie lewe vir ons almal baie onseker. Die koronavirus wat die wêreld oor versprei het, het baie mense onseker gelaat of hulle nog 'n toekoms het, of hulle nog gaan werk hê wanneer die inperking opgehef word. Ons wil vra Here dat U die stryd teen die virus namens ons sal stry. Ons gee onsself oor. Ons gee die wêreld in krisis oor aan U kragtige hand van genesing. En ons vra dat U dit vir ons sal oorwin, soos wat U reeds die oorwinning oor die bose in die wêreld behaal het. Here, wil U asseblief vir elkeen wat in hierdie tyd sukkel, weer die seker hoop gee dat daar vir hulle wel 'n toekoms sal wees. Sal U Here in U genade weer vir hulle 'n toekoms gee om aan vas te hou. Wil U Here vir elkeen wat swak is of swak voel in hierdie tyd, net die krag gee vir die dag wat U voor hom of haar neergesit het. Vir hulle wat ernstig siek is, Here, vir hulle wat, vir elkeen wat al dalk vir jare lank baie met siekte worstel, wil ons bid dat U ook vir hulle sal hoop gee, dat ook hulle kan weet dat U in hulle môre sal wees, net soos wat U in hulle vandag is. Mag hulle ook genadiglik U genesende krag in hulle lewens beleef. Here, ons gaan soms deur baie moeilike tye, soms deur spanningsvolle tye, waar ons ingeperk in ons huise sit. Gee dat ons tog elkeen 'n vrede sal vind, dat U vrede elkeen sal oorweldig en hulle nuwe moed en krag sal gee om vorentoe te bly kyk. Here, ons plaas elke dag, elke oomblik, veral hierdie oomblik wat ons nou het,
in u hande, en ons vra dat u ons daardeur sal dra, dat u ons daarin sal hoop gee, en dat u ons deur alles heen boontoe sal laat kyk, dat ons altyd sal kan onthou u is in beheer, maak nie saak wat in hierdie lewe vir ons voorlê nie. Daarom is ons altyd veilig. Amen. Liewe vriend, as jy hier uitgaan, kan jy met hierdie sekerheid gaan leef. Alles reeds en steeds onseker vanweë die coronavirus. En jy vind nêrens of jy nêrens mag gaan weens die virus nie. Mag jy dan seker weet, God die Vader sal jou altyd lief hê. God die Seun sal jou altyd genadig wees. God die Heilige Gees sal jou altyd vertroos en jou in sy waarheid lei. Amen. Mag jy 'n geseënde en 'n hoopvolle week hê en mag jy vashou aan die hoopvolle toekoms wat God ook vir jou geontvou. Lekker dag en lekker week verder.